Geliefdes, ons tema is breinkrag. Vernuwe jou denke en verander jou lewe. Filippense 4 vers 8. Alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Die menslike brein bestaan uit 100 miljard breinselle of neurone wat voortdurend met mekaar kommunikeer. Een breinsel se vermoë kan vergelyk word met een skootrekenaar. Tussen jou twee ore is jou menslike brein so sterk soos 100 miljard skootrekenaars. 'n Ongelooflike feit. Ons besef weer hoe wonderbaarlik God ons geskep het met onbeperkte vermoëns. Onthou, jy is self die bevelvoerder van jou brein se beheerkamer. Dit is waar alles gebeur. Dit is die lewensfontein van denke, herinneringe, emosies, besluite en jou hele menswees. Ons teksvers Filippense 4 vers 8 bring die goeie nuus dat jy in beheer kan wees van jou gedagtes. As jy jou gedagtes reg fokus, vernuwe die krag van die Heilige Gees jou breinkrag en menswees, en is jy op die wenpad. Jy kan nie keer dat 'n voël oor jou kop vlieg nie, maar jy kan sorg dat hy nie daar nes maak nie. Jou brein moet elke oomblik 'n stroom gedagtes verwerk en sorteer. Jy kan die gedagtes nie keer nie, maar jou kontrole en beheerkamer kan dit omarm of wegstoot. Gee die beheer oor aan die Here Jesus. Hy wil jou gedagtes en lewe beheer. Bedink, oordink en gryp na die Bybel as jou gids en drink uit die ware lewensfontein. Stel jou 100 miljard breinselle beskikbaar aan die Heilige Gees. So veranker jy jou aan die hemelstad. Jou breinkrag word vernuwe en jou gedagtes verander. Dit leef dan al hoe meer in harmonie met die Heilige Gees. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, dankie vir ons breinselle, dat U ons so wonderbaarlik geskep het. En help ons dat ons die beste daarvan sal maak. Dat ons die dinge sal bedink van die Here en die dinge wat mooi en goed en reg is. En help ons in die bestuur van ons beheerkamer, ons brein. Dankie dat U ons een van die geringstes, elkeen wat luister, wil gebruik. En dankie dat U ons bedraad het. En dat U in U hart ons so liefhet en omarm dat ons deur ons gedagtes en ons woorde en ons dade 'n verskil kan maak waar ons woon en werk. Seën U vandag ons breinselle, ons menswees, en gebruik ons as U voertuig in die harte en die lewens van mense. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Amen.